My naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n wit pluim in my hoed. Lekker lees en lekker luister. Ou meneer Springer. Daar was eendag 'n ou man wat so vreeslik kon skrik. Net soos hy groot skrik, spring hy hoog in die lug. Die ou het nooit geloop of gehardloop nie. Hy het maar altyd oral na toe gespring. Daarom kry hy toe die naam van Ou meneer Springer. Ou meneer Springer het alleen gewoon in sy groot huis. Een aand sit hy op sy bed. Hy trek sy skoene uit. 'n Snaakse ou muisie kruip onder die bed uit en spring skielik oor die ou se voet. Uit muis. Skree ou meneer Springer. Hy skrik so groot dat hy dwars deur die venster spring tot binne in sy blomtuin. Kraak, sê 'n padda hier by sy voete. Uit 'n padda. En die ou spring bo oor sy tuin se hek. Waf! Blaf 'n hond agter hom. Uit hond. En die ou man spring bo oor 'n man se kop. Die man word kwaad en vlieg om. Ou meneer Springer raak in die nood. Hy spring sommer by 'n vreemde huis in. Miau! Skree die kat onder sy voete. Uit kat. Skree die ou. Hy skrik so groot dat hy by die donker skoorsteen inspring. Pikswart kom hy bo uit. Daar sit hy, uit asem, op 'n vreemde huis se dak. "Haai, meneer Springer, wat maak jy op my dak?" skree 'n man daaronder in sy tuin. Uit man. Skree ou meneer Springer en hy spring bo oor die skoorsteen op 'n ander dak. Daar wou hy so effens rus, maar 'n voeltjie vlieg skielik oor sy kop. Uit voël. Skree hy. Hy spring en spring van dak tot dak oor die hele dorp se huise. By die laaste huis spring hy af tot op die rivier se wal. Skielik steek 'n vis sy kop uit. Uit vis. Skree die ou en hy spring dwars oor die rivier. Toe gaan ou meneer Springer op 'n klip sit om te rus. Ag nee, so kan dit nie gaan nie. Klaps! Kraak die sweep van 'n ossewa hier langs hom. Uit sweep. Skree ou meneer Springer en hy spring en spring tot binne in die Kaap. Hoet, toet, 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 blaas 'n motor agter hom. Met die eerste hoet spring hy oor die huise. Met toet trek hy oor Tafelberg. Met toet, toet was ou meneer Springer skoon weg. Die man en die maan sien hom verbygaan. "O meneer Springer, waar gaan jy?" Ek spring nou verby wolke toe, want op daardie aarde kan ek nie meer bly nie. Die mense het hom nooit weer gesien nie. Hulle glo vas dat ou meneer Springer nog altyd daar bo agter die wolke rondspring. Ja, sê hulle, daar spring hy seker nog dag en nag rond, oor die son, die maan en die sterre.